My boetie, toe ek toe ons groot geword het, het altyd gesê, dis net verloorders wat sê wen is die alles nie. Nou, Bernard is my een van daai, hy wen in alles wat hy doen. Akademie is hy ongelooflik sterk, sport wen hy, kultuur, alles. Hy is net een ongelooflike klein seentjie. Hy is iemand wat vir my 'n rede gee om te glo in die jeug van vandag. Geef hom 'n lekker handeklap met rede om te glo. Vir my